Goedemorgen, broeders en zusters. Het is een voorrecht om samen de Heer te mag dienen en eer aan hem te brengen. Bijzonder vandaag wanneer ons ook getuies gaan wees van die doop van een klein dochterkie. Klein Anandi ter Blaans wordt vandaag gedoop en ons is dankbaar samen met die familie dat het kan. Ons het een oma groeikie wat hier is, dan die sussie, wat deel is van ons gemeente, maar dan is daar nog een oma groeikie wat op Twitch ingeskakel het vandag, is dan die Bessie ter Blaans. So ons is dankbaar dat hulle dit ook kan saam met ons beleef. Saam met al die vreugde wat ons het, wanneer ons klein kinderkies kan doop, ons het volgende zondag 3 wat gedoop word, so ons is bevoorreg. Is daar ook hartseer en dat onverwachts is Marita Jansen van Vuren gisteravond oorlede. Ons denk ook aan Attie en hulle kinders. En so ons gaan vragen dat nadat ons hier die eerste 3 liederen gesing het, dat ons net een oomblik sal opstaan en in ons gebede denk aan die familie. Ons gaan saam sing. Die eerste is een keuze van die familie, lied 543 vers 1 en 3. En daarna dan sing ons skrifbrenging 3-3 vers 1 en 3 en Psalm 2 vers 6. Yeah.
Kom ons staan in stil gebed vir die familie. Dankie. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het en wat getrou bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van de Here Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons staan, dan sing ons Psalm 47, die eerste en die vierde vers, voordat ons geloof bely. Liefdes, kom ons bely ons geloof en ons sê dit elkeen in ons eie hart saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en ewige lewe. Liefdes, ons gaan luister na die Here se wet. Een van die keuses van die familie is die lied, die sing van skrifberuiming 16-1. Vandag gaan ons hom sing op 'n baie besondere manier. Dit is 'n kombinasielied. Skrifberuiming 16-1, dis die gedeelte waar die Here Jesus Christus in sy woord in Matteus 19, Matteus 18 en Markus 10, die kindertjies seën en wanneer hy hulle na hom toe bring en dat hy sê, ons moet hulle nie verhinder om na hom toe te kom. Ons gaan dit rondom die wet sing. So ons gaan vers 1 en 2 sing en dan sing ons direct na vers 2. Die tweede gedeelte van lied 203, die laaste verse, loof hom, prys hom, loof hom, prys hom. Loof die Vader, God en Heer. So ons sing, laat jou kinders tot my nader, en Heer het sy arms koesterend om in die heel geslaan, en dan sing ons direct daarna, loof om, prys om, omdat dit deel is van die wonder hiervan, dat die Heere nie een is te klein vir hom, en die een is onbelangrik in die Heere se koninkryk, en hy het hierdie wet vervul vir elkeen.
En dis die wonder hiervan, en ons mag dit met een loflied sing, en dan die tweede gedeelte precies weer op diezelfde, waar ons sê, soos een vader, ik denk dis vers 4 en vers 7, ik moet hem nou net kry, en dan gaan het oor, sal die herder van die kudde, wat een enkele skaap maar mis, hom nie haas en in die berge, opspoor wat verloren is, en die mense sien op aarde, soos die vader omgelas het gekom, en hy maak zalig, hulle wat verloren was. En hy maak zalig door die wet te vervul, geloof te gee en sy gees aan ons te gee. So ons bly sit by die eerste gedeelte waarin ons sing hier die twee liedere en dan luister ons naar die wet van die Here, die twee verse met die lofbetuiging daarteen, daarna en dan die tweede gedeelte na die wet staan ons op om ook ons lof en dank aan die Here te brengen. Gewerk nie, want dit moet spontaan wees direct daarna, na die tweede vers moet ons sê, loof en prijs om, loof en prijs om, loof die Vader God in eer. So ons gaan dit weer proberen net als ons staan. Geliefde, ons luister naar die Heerse wet met dankbaarheid, want ons kan nie hier die wet vervul, het is onmoontlik, ons is mense. Dat was net een wat om volledig vervul het, en hy het dit gedoen vir ons. Elke stukje daarvan. En daarom, als we die wet moet opsom, dan gaat het over ons liefde voor God en ons liefde voor ons naaste. Wat hij volmaak vervul het. Kom ons luister naar die wet van de Heer, dan staan we daarna op en dan zingen ons die laatste gedeelte van hierdie beruiming. Toe het God al hierdie geboeien aangekondig. Ek is die Heer, jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode heen nie, jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trouw aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorzaam. Je mag die naam van de Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat zijn naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dagen moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7e dag is die Sabbat van de Heere jou God. Dan mag je geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dochter of die man of vrou wat vir jou werk, of enig verdier van jou of die vreemdeling bij jou nie. Want die Heere het in 6 dagen die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die 7e dag het hy gerus. En daarom het die Heere dit as een gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land waar die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Thank you.
Geliefdes, ons gaan saam lees vanmôre die tweede gedeelte uit Johannes 9, uit die wonder van die ziende man wat blind geboren was. En dis Johannes 9, ons gaan lees vanaf vers 13 tot en met vers 24. Ons kan hom eintlik ik bedoel 34, vanaf vers 13 tot 34. Voordat ons gaan saamlees, gaan ons eers saam bid en vra dat die Here deur sy gees in ons werk. En dan sing ons lied 442 vers 1 en 2 met die oog op die prediking. Here ons God, ons dankie dat ons vanmôre aan U lof mag bring. Dat ons vanmôre U mag eer, dat ons mag buig met alles in ons voor U. Want Here, dis die wese, dis die hart van gemeente wees, om U te ontmoet. Ons wil vra, Here, dat U deur die woord elkeen van ons sal aanraak, dat U gees ons harte ontvanklik sal maak. Nie net wanneer ons luister na wat U vir ons sê en U woord, maar Here, ook wanneer ons vandag getuies is van Anandiese doop. Wanneer ons getuies mag wees van U verbondsbeloftes wat U maak aan hierdie kleindogtertjie. Here, dat het ons ook versterk, want ons weet, U beloftes is ook vir ons. Ons vra ook, Here, dat U dit sal wegneem wat nie tot U eer is in hierdie diens, dat alles deur U gees ook geheilig word, en dat U naam geëer word, nie net in ons lied, maar ook in die manier waarop ons hoor. Ons bid alleen dit in die naam van ons Here, Jesus Christus, ons Koning. Amen. Geliefdes, ons gaan saam lees uit Johannes 9 vanaf vers 13. Hulle neem toe die man wat voorheen blind was na die fariseers. En die dag waarop Jesus die modder gemaak en sy oë oopgemaak het, was Sabbat. Die fariseers het hom toe weer gevra hoe hy begin sien het. En hy het hulle geantwoord, hy het modder op my oë gesit en ek het my gewas, en nou sien ek. Sommige van die fariseers sê toe, hierdie man kom nie van God af nie, want hy hou nie die Sabbat nie. Ander het echter gesê, hoe kan een sondige mens sulke tekens doen? En hulle was verdeeld. Hulle sê toe weer vir die blinde man, wat sê jy van hom? Aangesien hy jou oë oopgemaak het, en hy antwoord, hy is 'n profeet. Die Jode het echter nie geglo dat hy blind was en begin sien het nie,
totdat hulle die man wat begin sien het sy ouers geroep het en vir hulle gevra het, is hierdie man julle seun van wie julle sê dat hy blind gebore is? Hoe sien hy dan nou? En sy ouers antwoord toe, ons weet dat hy ons seun is en dat hy blind gebore is, maar hoe hy nou sien, weet ons nie. En wie sy oë oopgemaak het, weet ons nie. Vra hom, hy is oud genoeg, hy sal vir homself praat. Dit het sy ouers gesê, omdat hulle bang was vir die Jode. Die Jode het namelijk reeds ooreengekom, dat as iemand hom openlik as die Christus sou bely, hy uit die sinagoge geban sou word. En daarom het sy ouers gesê, hy is oud genoeg, vra hom. Hulle het toe die man wat blind was, 'n tweede keer laat roep en vir hom gesê, gee aan God die eer. Ons weet dat hierdie man 'n sondaar is. En hy het toe geantwoord, of hy 'n sondaar is, weet ek nie. Een ding weet ek, dat ek blind was, en nou sien ek. En hulle het toe vir hom gesê, wat het hy met jou gedoen? Hoe het hy jou oë oopgemaak? En hy antwoord hulle, ek het reeds vir julle gesê, maar julle het nie geluister nie. Wat wil julle weer hoor? Julle wil toch ook nie sy disippels word nie. En hulle het hom toe uitgeskel en gesê, jy is die disippel van daardie man, maar ons is disippels van Moses. Ons weet dat God met Moses gepraat het, maar hierdie man, ons weet nie waar hy vandaan kom nie. Die man het hulle geantwoord, wel, dis verbasend. Julle weet nie waar vandaan hy kom nie, en toch het hy my oë oopgemaak. Ons weet dat God sondaars nie verhoor nie, maar as iemand God vreesend is en sy wil doen, verhoor hy hom. Van die begin van hierdie wêreld af het niemand nog ooit daarvan gehoor dat iemand sy oë van 'n blindgebore persoon oopgemaak is nie. As hierdie man nie van God was nie, sou hy niks gedoen nie. En hulle het hom geantwoord, jy is heeltemal gebore in sonde en probeer jy ons leer. En hulle het hom uitgeban. Geliefdes, hier is die tweede preek in die kort reeks van 3 preke wat handel oor hierdie wonder van die blindgebore man wat kan sien. En besonder in die eerste preek het ons gesien, die eerste ding wat ons geleer het is dat die Here Jesus sien. Hy sien in die verbygaan hierdie man en hy verander alles wat in hierdie mense lewe gebeur. Hy maak dit, hy sien en hy, die Here doen dit op 'n baie besondere manier. En die gevolge van die wonder van die Here en die invloed daarop is op baie mense. In die eerste preek het ons gesien hoe die bure was heeltemal verstom en party het gesê, maar dit kan nie hy wees nie, want dis een wat langs die pad gesit en bedel het en ander het gesê en hy het gesê, dis ek. Ek sien en hy vra vir hom, wie jou laat sien? En hy sê, Jesus, 'n man met die naam van Jesus. En ons sal ook sien, deur hierdie preke, tot watter insig kom hierdie man en hoe verander hy dit wat hy Jesus noem. Want Jesus was vir hom net 'n naam van iemand wat hy nog nooit gesien het, wat hy tot op daardie stadium nie gesien het nie, maar dis die een wat hom laat sien het. En geliefdes, dis besonder, want ons sien in hierdie volgende gedeelte, dit wat ons vandag gelees het, weer 3 reaksies. Die eerste reaksie was die reaksie van die fariseers, hulle speel 'n redelike hoofrol in hierdie gedeelte, ons sien die reaksie van sy ouers en sy eie reaksie. En al hierdie reaksies praat met ons, want dit is dieselfde reaksies wat ons vandag nog in hierdie wêreld kry. Wanneer 'n mens gekonfronteer word met die Here Jesus Christus. Want dis die groot vraag. En dis die vraag wat gevra word hier in hierdie gedeelte. En dis die vraag wat gevra word, wie sê jy is Jesus? Wie sê jy is Jesus? Hierdie is nie net 'n stukkie geskiedenis wat vir mense is van 2000 jaar terug. Hierdie is realiteit vir elke mens in hierdie wêreld. Wie sê jy is Jesus? En dan is jy bereid om die gevolge van jou antwoord te dra.
Want wat jy ook al antwoord, moet jy leef en die gevolge is verrykend vir 'n mens. So wat die eerste reaksie wat ons hoor, is dat, en wat vreemd op sich is, is die feit dat die bure vat hier die man na die fariseers toe. En ek dink as die mense bietjie die meeste exegete lees, dan sê hulle, dit was nie uit 'n kwestie van haat of nuit of enigheids, dit was alleen hulle wou informatie hê. En dit was die mense wat die meeste geleerd is, dit was die mense wat die wette bepaal het, dit is die mense wat toch insig moet hê. Deur die eeuwe wil mense antwoorde hê, van gelowiges, en deur die eeuwe kom daar heel besonf, of van mense wat aansien het, en kom daar besondere antwoord. Die realiteit is, wanneer die fariseers geconfronteerd word met die Here Jesus, is dat chaos. Wanneer hulle geconfronteerd word met sy wonder, skeur dit die fariseers in twee. Wanneer mense geconfronteerd word met die Here Jesus, die Seun van God, met sy wonders, deur die eeuwe, vandag nog, dan skeur dit mense uiteen. Want die antwoorde wat ons hier gekry het, is die antwoorde wat mense vandag gee. Antwoorde wat theoloog gee. Daar word gesê dat die Here Jesus was maar net 'n goeie mens. Daar was geen wonders wat hy gedoen het. Het was in die week nog, afgelope tyd nog op die televisie gewees, daar is 'n boek wat geskryf is deur baie groot geleerde teoloë wat sê, jammer vir al die leuns wat hulle verkondig het deur hulle lewe. Jammer dat hulle gelieg het. Jesus het nie opgestaan. Hy is nie die Seun van God. En so is dit niks niets, want dit het gebeur in hierdie geskiedenis. Die oomblik wanneer die fariseers geconfronteerd word met dieselfde feite. Let wel, hulle maak seker, hulle wil weet wat die feite is, hulle vra hom selfs twee keer. Hulle wil, en almal word geconfronteerd met precies dieselfde informatie. En die reaksies is twee verskillende reaksies. En die eerste reaksie is die een van die fariseers wat net klei sien. Een van die fariseers, die een reaksie van die meeste van die fariseers, sien maar net klei. Wat nie vreemd is, broeders en susters, as die Here God die mens maak, dan maak hy my klei. En jy kan of kyk met oë van klei, of jy kan kyk met oë wat deur die Gees lewe gegee word. En hulle sien net die klei. Waarom sê ons dit? Die Here het sy wet gegee, en dis ook om hulle ook iets sê wat eintlik baie besonder is. Hulle sê, ons is nie volgelinge, ons is volgelinge van Moses, van 'n mens. En Moses het gesê, dis die wet. En ons weet, as ons die geskiedenis lees, dat die fariseers het nie net die wet gehad, soos wat ons om vanoggend hier voorgelees het nie. Net die wet oor die Sabbat is in paar honderd klein wetjies omskryf. Dinge wat die Here nooit gesê het nie. En een van hierdie wette was, 'n mens mag nie knie op 'n Sondag, jy mag nie op 'n Saterdag, nie op 'n Sabbat, nie 'n Sondag, excuse. Op die Sabbat mag jy nie knie, want dis dan werk. En as hy dan nou die modder en spoeg meng, dan knie hy. So hy is 'n sondaar. 'N mens kan sien wat dit wat ons sê altyd, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Maar weet u, wat die hart van vol is, sien die oog. En hulle sien nie die wonde raak. Hulle sien glad nie wat gebeur het met hierdie man. Hulle sien die klei. Hulle sien grond, hulle sien lewelose klei. Calvin sê, die Here Jesus Christus het spesifiek in die twee wonders wat ons in die afgelope tyd behandel het, op 'n Sondag gedoen, op 'n Sabbat gedoen. Julle moet my vergewe. Dit is op 'n Sabbat gedoen. Spesifiek om te wys, dit wat hy gesê het, die Sabbat is daar vir die mens. Die mens is nie daar vir die Sabbat.
Maar die Here het die Sabbat geskep sodat 'n mens kan rus in hom. En dis hoekom ons nie die Sabbat meer vier, maar die Sondag, die opstandingsdag, die feestdag, die oorwinning van die dood. En dis al wat die een groep sien. Met dieselfde inligting sê ander, niemand kan so 'n wonder doen as dit nie deur God kom. Niemand kan dit doen wat hierdie man gedoen het. Hy moet van God wees. En dit, geliefdes, is hoe die wêreld geskeur word. Dis nie net hierdie fariseërs, dis nie net teoloë wat van standpunte verskil. Elke mens val in een van hierdie twee groepe. Of jy sien die klei en die modder, of jy sien die wonder. Johannes is baie oor wonders, en die hele wonder gaan oor sien. En dan kom die Here en dan vraag vir ons, hoe kyk jy? Wat sien jy in jou lewe? Mense sien wat hulle wil sien. En as die Gees van die Here in 'n mens is, dan sien jy die wonder van God. Dan sien jy die wonder van wat vanmôre hier gaan gebeur. Dat die Here God sy teken, sy verbondsbeloftes aan klein Anandi gee. 'N Klein mensie op 'n verspotte planeetjie in 'n heelal wat so groot is. Die God wat hemel en aarde gemaak het, kom en hy beloof. Dis op sig iets absoluut onnatuurliks. En as jy deur klei oë kyk, dan sien jy net water, 'n dominee, ouers en 'n kindjie. As jy deur die oë van die Gees kyk, waarvoor ons gebid het in die lied wat ons sing het voordat ons na hierdie preek begin luister het, dan sien jy die wonder en hoe hierdie kind eintlik deur hierdie teken ingeneem word, hoe die Here as het ware sy arms om haar slaan en sê, ek sal vir haar 'n God wees. Ek sal vir haar 'n Vader wees. Ek het gesterf vir haar sondes. Die Gees, ek sal haar lewend maak. Ek sal haar laat sien. En so bly die mensdom verdeeld. Andre Elandi, as jy Anandi groot maak, sal sy as klein dogtertjie kyk deur julle oë en sal sy leer om die wonder te sien van die Here. Die eerste reaksie van die fariseërs is dus dubbeld. Is die reaksie van die mensdom. Die tweede reaksie gaan oor ouers, en dis ook wat ook so besonder is vandag hier in die dag wanneer ons doop, dat die ouers word ingeroep. Die fariseërs wil seker maak van die feite. Is hierdie hele kind, het begin sien, moet hy gesien? En dan merk ons daar's iets wat mense weerhou om te sê wie wat gedoen het in hulle lewe. En dis vrees. Die ouers bevestig, hierdie is ons kind. Hy was blind gebore, hy sien. Maar hulle kom nie so ver, en natuurlik weet hulle, want dit sê Johannes ook van ons, hulle was bang, hulle gaan uit die sinagoge uitgeban word, as hulle sê, dis Christus wat het gedoen het. Vrees vir mense maak dat jy nie in staat is en nie bereid is om te sê wie die Here is. Wie die een is wat jou laat sien. Liefdes, en dis nie vreemd, dis nie net hierdie ouers wat het gesê het nie. Ons merk dit aan, op 'n gegewe moment sê die Here vir sy disippels, wie sê die wêreld is ek? Dan sê hulle, party sê Johannes die Doper, party sê hy is 'n profeet, dan sê hy, wie sê julle is ek? En dan antwoord Petrus, dan sê hy, is die Christus, die Seun van God. En as Petrus in 'n hoek gedruk word, en as Petrus deur vrees oorwin word, dan sê hy 3 keer, ken hom nie. Dan word hy kwaad, dan vloek hy, en dan sê hy, dis nie, ek is nie van hom nie.
Dieselfde een wat gesê het, is die Seun van God. Vrees, laat mense die Here verloon. Vrees, laat jou stil bly as daar druk op jou is. Vrees vir mense mag nooit jou verhinder om te sê wie is die Here. Wie is die een wat lig gebring het? Hulle skuif dit die verantwoordelikheid van die Seun. Hulle sê, vra my, is oud genoeg. As ons kinders oud genoeg is, dan leer hulle wie die Here is. By hulle ouers, by die kerk. Vroeger jare was dit die skool gewees. Vandag is dit gelukkig nog in die gemeentes wat hulle leer. Maar ander in die land nie. Sy gaan eens groot genoeg wees om self te sê wie die Here is. Maar tot dan is dit ouers en grootouers se taak om te leer van die Here. En om die kinders te laat leer van die Here. Dis nie meer in die skole, maar dis om deel van 'n gemeente te wees waar kinders geleer word van die Here. Die ouers is bang. Banger vir mense as wat hulle bereid is om te sê wie het hulle kind laat sien. Jy kan nie voorstel wat deur hierdie ouers se gemoed gegaan het. Al die jare het hierdie kind blind gewees, het hy verander in plaas van 'n dinamiese jong mens, het hy verander in 'n bedelaar langs die pad. Hulle sou geweet het wie dit gedoen het. Maar hulle is te bang. Liefdes, laat vrees nooit ons laat stil bly oor wie die Here is. En die derde reaksie kom van die man wat sien. En hulle konfronteer hom weer. En hulle wil weer die feite hoor, want hulle vra vir hom weer om te kyk of hy waarheid praat. Hy spot eintlik met hulle. En hulle sê vir hom, ons weet hy's 'n sondaar. Ons weet hy's 'n sondaar, want hy het deeggeknie. Hy het klei geknie op die Sabbat. En die vorige keer, die vorige wonder, het hy ook op die Sabbat gedoen. En het hy korrels uitgevryf. En is daar ook gesê, hy is 'n sondaar. 'N mens besluit vooraf. En alle mense is geneig om deur klei oë te sien. Want het jy al gesien 'n beeld wat van klei of van brons is? Kan nie sien. Een gelovige kan sien. En hulle het besluit hy sondig. Hulle verklaar hom sondig. Al wat die blinde kan doen is, die siende nou kan doen is sê, die enigste feit wat ek het, is nie wat julle sê. Ek kan sien. Geliefdes, die wêreld kom na gelowiges en sê vir ons, hoe kan jy glo in iets wat jy nie sien? Hoe kan jy glo in 'n ou boek in hierdie nuwe wêreld? Hoe kan jy in die moderne tyd dit nog glo? Dis leuns, dis leuns, dis leuns. En al wat ons moet kan sê is, maak nie saak wat julle sê. Ek kan nie anders. Die getuienis in my hart, al maak dit vir julle in die saak, is dat ek weet wie ek sien. As ek die Here se woord lees, as ek rondom my kyk, dan sien ek my God. Ek kan nie anders, want ek kyk met ander oë. Ek kyk met oë wat anders sien. En dis wat hierdie man doen. Geliefdes, jy moet onthou, hy het nog nooit die Here Jesus gesien nie. Hy het hom gehoor, hy het gedoen wat hy gesê het, en hy het gesien, en van toe af sien hy mense. Ons weet, volgende week die laaste gedeelte gaan, wanneer hy regtig die Here sien. En al wat hy sê is, ek weet wat ek beleef. Dis nie 'n evangelisasie gesprek wat hy hou met die fariseërs.
is net om te getuig. En misschien is het so makkelijk voor ons om in die wereld net, soms net te getuig, wie is die Heere, wat het hy vir jou gedoen? Wat doen hy nou vir jou? Want geliefd is, as ons met ons logica denk, dan moet ons verstaan waarom die wereld so oor ons praat, waarom hulle dink ons is lachwekkend, maar ons staan en ons belei die, dit wat ons elke zondag belei, en ons sê, ons kan nie anders, want die geest van God laat my sien, op totale ander manier, net Christus kan doen wat hier gedoen is, en net Christus kan ons laat zien. En dis besonder, dis een wonder. Die man stuur nie oor sy ouers reaksie, of die fariseers sarcastisch, en hy staan ook in die vertaling van 83 en 53, as hulle vir hom sê, wie sê jy is hy, dan sê hy, is een profeet. Is een profeet. Die eerste keer wat hulle gevra, dan sê hulle, wie het dit gedoen, dan sê hy, een mens, een man met die naam van Jezus. As hy nou gevra word, dan sê hy, dis een profeet, en een profeet is iemand wat van God afkom, wat gestuur is door God. Want geliefd is, hierdie wonder is nie sommer een wonder, is die wonder wat die vervulling is van Jesaja, waar die Heere gesê dat, dis die tekens wat julle sal sien, blinde sal sien, dowe sal hoor, kreupele sal loop, sieke sal gezond word. Ons sien hoe hy verander vanaf vers 10 na vers 17. Sy man, nou is dit die profeet, en eens gaan hy nog een ander gee. Dit wat ons volgende week gaan lees. En wat is die resultaat? Die oomblik, as hy sê wie Christus is, dan jaag die fariseers om uit die aanbiddingsplek. Dan word hy uit die sinagoge geban. Dan mag hy nie meer daar aanbid. Dit wat sy ouers voor bang was, gebeur met hom. Dis die risiko wat jy neem as jy bely wie die Heere Jezus is en wat hy vir jou doen. Sommige mense sal jou omhels en omarm. Sommige mense sal vir jou lag en nie 'n begrip het wat in jou lewe aangaan nie. En onbekend maak onbemind. En die oomblik wanneer die fariseers nie verstaan, sommige van hulle, want ons weet van een Nicodemus wat die Here in die nacht kom sien, ons weet van een Josef van Arimathea wat een graf gee vir hom, want die fariseers is verdeel. En sommige, die verstaan niks wat hier gebeur, is die grootste bedreiging, want hulle werk met werkheiliging, daaroor een ander keer. Weet u, die wereld wil nie goeie nuus hoor nie. As jy my nie geloof nie, gaan kyk maar na die nuus. Hoor ons ooit goeie nuus oor die nuus? By hoe uitsondering, want het verkoop nie. Slegte nuus verkoop. Slegte nuus wil mense hoor. En die nuus van een wat gekom het om blindes te laat sien, is 'n onbeskryflike bedreiging vir alles wat in Israel aangaan. Is 'n onbeskryflike bedreiging vir hulle posisies. En dan word die onbekende die vijand. En dan word hierdie man uitgeban, omdat hy gesê het, Christus is 'n profeet. Gelowiges, kyk heeltemal anders. Gelowiges, leef uit die goeie nuus van 'n lewe hierna, van 'n toekoms, van 'n plek waar daar nie meer blindheid sal wees nie, van 'n plek waar ons eens
alles zal zien wat over ons nou nog bekommerd is, wat ons niet verstaan, als ons bij de Heere is. Maar geliefdes, ons glo toch, ons is toch kinders van de Heere. Hoe kijk jij naar die wereld? Maar hoe kijk je naar jezelf? Want daar is nog steeds een wat je wil ban uit die synagoge. Een wat je wil ban uit daarvan om die Heere te dien. Het is die Satan. Het is jou ou mens, het is die wereld. Waar is die synagoge in jouw leven? Ja, ons kom na eredienst om eer te brengen aan die Heere. Maar die Heere sê, as hy geest kom, is ons tempels van God. En dan komt die aanval in jouw leven. En dan wil die Satan dat je kijkt naar het werk van die Heere in jouw leven. En hij laat jou niet die werk van die Heere zien, maar hij laat jou die klei zien. Want ons leven is nog vol klei. Daar is nog baie dingen wat ons verkeerd doen. En hij laat jou twijfelen. En hij wil jou laat ban om te aanbid in die synagoge waarin die Heere jou sit, in jou lichaam, in jou menswees. Ons moet daaroor besin, wat sien ons? Sien ons die Heere, die Gees van God in ons leven? Of sien ons in ons eie leven net die klei, net die sonde raak? As die Heere in ons werk, dan moet ons leef uit die nieuwe mens. Want die Satan kan je nooit ban van aanbidding vir die Heere God. Geliefdes, misschien moet ons afsluit met die vraag, hoe kijk jij naar die wereld om jou? Hoe kijk jij naar jezelf als kind van God? Hoe sien jy? Johannes sê, Johannes 12 vers 37 sê hy, selfs na al die wonder, wou hulle nie in hom glo nie. Jy moet onthou wat Johannes gesê het, ons het vorige Sondag al gesê, dat die Heere Jezus se wonder so veel was, dat die wereldse boeken, daar sou nie plek vir die boeken op die aarde gewees het, as dit alles opgeskryf was. Hy het net 36 vir ons gegee. Selfs na al die wonders, wou hulle nie in hom glo. Sien jy die wonders van die lewe, wat die Heere in jou lewe maak en doen? Hoe kyk jy? Sien jy hom? Amen. Geliefdes, kom ons bid saam. Heere ons God, ons dank je dat u ons sien. En ons sien, u sien ons nie soos ons onszelf sien. U sien ons vanuit die toekomst. U sien ons deur u Seun. U laat ons sien. Gee ook wanneer ons nou kyk en u verbondstekens sien, dat ons dankbaar sal wees en dat ons die wonder sal beleef. Amen. Geliefdes, ons sing saam nou lied 292 vers 1 en 2, dis ook een keuze van die familie, is die beruiming van Katechisme Sondag 1, vers 1 en 2. Sing ons.
Geliefdes, kom ons luister naar die formulier voor die doop van kinders. Ons kan die leer van die doop eindelijk in drie delen deel. Die eerste een gaan oor sonde, die tweede een oor ons verlossing en die derde deel is oor ons dankbaarheid. Als het gaan oor sonde, dan besef ons in Romeine 3, Romeine 5, dan besef ons is sondig. Alles wat ons doen voor die Here maak ons sondig. Niks is volmaak. Al wat dit wat ons doen, soos ons belei in die katechismus, onder leiding van sy gees tot sy eer. Ons kan nie in die ryk van God kom as ons nie opnuut gebore word nie. En daarom moet ons ook geestelik skoon gewas word. Die water bevestig dat ons geestelik vuil is en nodig het om skoon gewas te word. Ons soek ons redding net by God drie-enig. As dit gaan oor ons verlossing, dan getuig die doop en waarborg die doop ons dat die Here Jesus Christus ons sondes afwas. Ons word gedoop in die naam van die Vader en hy maak aan ons kinders, ook aan Nandi, sy belofte, ek sal vir haar een vader wees. Ek sal haar beskerm. Ek sal haar versorg. Ek neem haar aan as my kind. En as ons kinders gedoop word in die naam van die Seun, dan waarborg die Here Jesus Christus aan ons kinders, ek was haar skoon deur my bloed. Haar sondes is vergewe. Ons word gedoop in die naam van die Heilige Gees, en dan verseker die Gees ons kinders, dat ek wil in haar woon. Ek maak haar deel van Christus en sy lichaam. Ek maak haar heilig. En elke dag niet. As het gaan oor ons dankbaarheid, die derde deel, dan besef ons, alhoewel Anandi nog glad nie weet, en iets verstaan van die dinge nie, moet sy nog steeds gedoop word. En Adam is allemaal sondig, en ons verdien die doop, en in Christus word ons weer vergewe, en ontvang ons die lewe. In Genesis 17 vers 7 praat die Here met Abraham, maar ook met ons, en hy sê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou, in hulle geslagte, as een ewige verbond, om vir jou God te wees, en vir jou nageslag na jou. In Handelinge 2 vers 9 sê Petrus, want die belofte kom julle toe, en julle kinders, en allemaal daar ver is, die wat die Here ons God na hom toe sal roep. Vroeger was hulle besny, en dit was een waarborg of een seel van die verbond. Die Here Jesus het hulle omhels en hulle geseën. En die doop het in die plek van die besnijdenis gekom, en daarom word die kinders gedoop as erfgename van die ryk van God en sy verbond. En ouers is verplig om hulle kinders meer hieroor te leer en te laat leer. Geliefdes, kom ons bid saam. Here, U is barmhartig en genadig. Deur al die eeuwe red U mense. Ons bid U, kyk met liefdevolle vader oë na Anandi. Maak haar deel van Christus. Maak die ou mense naar dood en laat die nieuwe mense naar opstaan. Here, laat sy haar lewe aan U oorgee, totdat sy eendag by U sal wees. Ons Vader, dit bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek vraag nou dat André en Elandi naar vore sal kom om op die volgende vraag te antwoord. Ander in die land nie. Die doop is een instelling van God, waarin hy sy verbond met ons bevestig en grondvest. Daarom gebruik mens dit nie uit gewoonte of bygeloof nie. En julle moet ook op die volgende vraag antwoord. Ons kinders is al van voor hulle geboorte sondig, maar bely julle dat hulle in Christus geheilig is en daarom gedoop moet word as lede van sy gemeenskap, van sy gemeente. Glooi julle in die woord van God, soos het saamgevat word in die geloofsbelijdenis, die 12 artikels, en glooi julle dat dit die enigste leer van redding is,
beloof julle om julle kinders die leer van die Bijbel te leer en te laat leer. Wat is julle antwoord? Ons gaan vragen dat Anandine binnengebring wordt en dan sal ons daarna die doop doen. Staan. Draai eens een beetje zo. Anandi ter Blanche, doop jou in die naam van die Vader, in die Seun, in die Heilige Geest. Amen. Kom ons bid saam en daarna sing ons lied 269 vers 1 en 2. Heere, ons dankie dat u deur ons Heere Jezus Christus ons sondes vergewe. Ons bid u, regeer aan aan die Heere Geest. Laat sy als gelovige kind leer om u te loof en te prijs. En as sy een dag dit verstaan en tot geloof kom, vra ons dat sy dit ook sal bely voor uw gemeente. Heere, seën ook vir André en Elandi as ouers in hulle taak. Laat hierdie gesin leef tot eer van uw naam. Amen. Doopsiel en is een Bijbelvrouw. Baie, baie spreek julle. Baie sien. Geliefdes, daar is nou geleentheid om vir die barmhartigheidsdienst, wanneer ons uit dankbaarheid vir die Here ook iets gee vir mense wat het nood in nood is en wat het nodig het. Daarna dan sing ons Psalm 91, die eerste en die zesde verse.
ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u allemaal. Amen. Geliefdes, afkondigings namens die kerkraad, ons wyke wat vandag aan diens is, daar gaan koffie gedrink word en thee gedrink word agter, is daarna vier, die diaspora wyk en Gourits. Dan vertrek met attestaat na die gereformeerde kerk van Hermanus, Kobus en Kleinkie Klink, baie seën vir hulle ook daar, en dan ook na Woester, Elise van der Skuyf. Die diakonie vergader direk na die erediens. En dan, broeders en susters, in ons nuusbrief of in die kompas is daar een lys van name van broeders en susters wat ter approbatie voorgehou word, maar dit normaal, die patroon was altyd so dat in die COVID-tyd het die ordekommissie dan so voorstel gemaak, maar ons het ons nou weer normaal, so ons het kerkraadsvergadering, so hierdie name was net name wat ons tent vooraf by mekaar gesit het en wat ons nog aan die kerkraad gaan voorhou, daar kom nog extra ander name ook. So die persone wat sy name daar is, moet nou nie skrik en ek hulle is nou ter approbatie voorgehou of bly wees daar oor nie, ek hoop meeste is dankbaar daar oor. Maar dat ons toch besef, dit behoort nie nou hier te gewees nie, want ons orde werk eintlik, dat ons nou maar net na die kerkraad toe gaan en die kerkraad wys mense ter approbatie aan. So, dit is miskien net belangrik om dit te onthou. Dan, broeders en susters, lief en leed, dat ons het nou gesê dat suster Marita Jansen van Vuren is onverwags gister oorlede. Gisteraand, ons dink aan hulle as 'n familie en ons dra hulle op, vooral vir Attie. Wat, dit is totaal onverwachts. Sy was vorige week hospitaal toe, en vrijdag nog gesê, sy my keer niks, en die Here het haar kom al saterdag. So ons dra hulle op aan die Here. Dan ook, dankbaar saam met die familie hier, met die doop van die wonderlijke gebeurtenis. Ek weet nie waar sy die ander opa en oma, Ter Blanche, opa en oma, daarachter. Ek het so gedink, baie geluk ook aan julle. En die oma Grootjies, dit is vir ons besonder, dat ons as 'n gemeente so kleinkies kan hê wat ons kan doop. Dan, lief en leed verder, broeder Rudy Breel het geval en bene in sy gesig gebreek, net nadat hulle hier aangekom het, nou is ons dra hom en sy familie op aan die Here. Dit is nogal seer, maar hy doen asof niks gebeur het nie, hoor ek van die ouderling. Dan ook iets wat vir ons moeilik is, is, jy weet, daar was 'n tydjie waar het nou baie goed met broeder Douw lesing gegaan het, maar die kanker het weer gekom en hy moet hierdie week weer bestraling kry, so ons dra hom en suster Magdalene en hulle kinders op aan die Here. Dan suster Trix, sy suster is baie ernstig siek, ons dink ook aan hulle, en dan broeder Jan Grunling, een van ons lidmate, wat sondag na sondag hier sit, is ook opgeneem in die hospitaal en hulle is nog nie seker wat die rede is waarom hy siek geword het nie. Ons is dankbaar dat hy daar is en dat hulle ook dit kan uitvind. Dan Toop Wiese was afgelopen week in die hospitaal, Kitty, hy is thuis, het gaan beter, al was 'n blokkering in sy morfienpomp en ons is dankbaar dat dit alles reg is. Sterkte ook vir julle. En dink ons ook aan alle ander. Is daar enige ander lief en leed afkondigings, broeders en susters, behalwe nou die verjaardag? Ons verjaardag, broeder Hero Hakebord, verjaar vandag. Hero, baie geluk, seën vir jou. Dan Cathy Kutsie in ons diaspora. Ek het nie Cathy hier gesien nie. Sy is gewoonlik nie hier nie, want sy is in die diaspora, maar baie geluk ook vir haar met haar verjaardag, morgen. Broeder Christo Geldenhuis verjaar ook morgen, Christo, geluk met jou verjaardag, mooi jaar toegewens. Bux Koet, 7 jaar die 10de, Bux, baie geluk, mooi jaar, en 7e jaar, vol gezondheid toegewens.
broeder Douw verjaar ook die 10e, ons denk ook aan om mag te leen, juist in die moeilijke tijd. Dan die Annieke Netling verjaar die 10e, dan die Annieke is ook niet vanmorgen hier nie, ek dink nie so nie, maar ons dra haar ook op aan die Here. En vraag dat die Here by julle sal wees, broeder Pieter Broekman van George verjaar die 11e, geluk ook aan hom. Sister Lea Downing verjaar ook die 11e, Lea, baie geluk, mooi jaar toegewens. Margriet Jansen verjaar die 12e, ek dink nie, ek het Margriet en Anton hier gesien nie. Maar baie geluk ook aan haar met haar verjaardag. Louisa Loots verjaar die 12e, maar sê maar vir haar, ons sê baie geluk, mooi jaar toegewens. Mimi Pretorius verjaar die 12e, ek kon Mimi misgekyk het. Mimi is bitter klein, so ek dink nie, sy is hier nie. Baie geluk ook aan haar, en ons wens haar ook goeie gezondheid toe. En broeder Dani Venter, verjaar die 13e. Ek dink nie, Daniel is volgend hier nie. Hulle sit altyd daar. So, maar baie geluk ook aan Dani met sy verjaardag hierdie week, die 13e. Ook aan al ons gasten wat saam met ons hier is, wat verjaar in die week, baie, baie geluk. Ons wens julle goeie en een mooi jaar toe. Nog enige afkondigings? Volgende zaterdagochtend het ons hier een feest waar mensen niet lekker saam kan kuier. En ek wil vooral een beroep doen op die nieuwe intrekkers om toch maar julle name op te geven, die broeders en zusters. Het kost niks, het is een ongelooflijke lekker voorrecht. Ek weet niet hoe laat begin het Alta. Het is in die nieuwsbrief, so julle moet hom maar gaan lees hierdie keer, in die kompas. Name moet achter in die saal opgegeven worden, alsjeblieft. Goed. Ons gaan als ons kinderpsalm, maar die kinders moet leer, psalm 89 vers 1 sing. Ek dink hy gaan beter as die vorige twee sondags in gaan. As ek nou reg is en dis van goedertierenheid sal ek vir ewig sing. En aan die trou Heer altyd my hulde bring. Want soos 'n tempel wat op vaste grond verrys het, so reis die ewige guns van wat u aan ons bewys het. En soos die hemelboog nooit uit sy stand sal wyk, die so seker sal u trou, nooit wankel of beswyk nie. Kom ons staan dan, sing ons dit saam. Wens u een baie geseënde week toe.